se Riverside Lodge in Groot Brakrivier maak steeds geskiedenis. As deel van Baines Lodge Internasionaal, huisves dit een van CSN se 3 gesondheidsklinieke. Hier word gaste gehelp om drasties gewig te verloor en van leefstylsiektes soos diabetes en hoë bloeddruk verlig te word. Kry binne 10 dae 'n splinte nuwe lyf. CSN kenners leer jou om gesond te eet en te leef hier by die kliniek of met 'n tuisprogram. Die CSN leefstyl word ondersteun deur natuurlike produkte wat ook by die kliniek te koop is. Hier het ek 45 kilos verloor en my lewe teruggekry. Vandag is ek gesond, sonder enige hoë bloeddruk of cholesterol en my pasangeer is afgesit, danksy CSN. Bespreek vandag jou plek en bestel produkte by csnc.co.za. Goeienaand kykers, baie welkom by ons program Gewigtige Sake waar ons alle kwessies bespreek rakende gewig. Welkom aan my gespreksgenote Teresa en Henriette. Nou laasweek het ons gesels oor middagetes en vanaand gesels ons oor aandetes. En ons hele gedagte is dat ons moet voorberei en beplan wees, so ons moet ook die kosse reg hê wanneer die groot honger ons tref. Nou Henriette, vir aandete, wat beplan jy nou vanaand vir ons? Ek het net vir julle 3 woorde. Ja. Vis en chips. O aarde. Het jy teruggegly? Ek dink julle moet maar wag en kyk. Teresa, is backslide teruggegly. Mm-hmm. Jy en Henriette, jy moet nie nou teruggly nie. Ons sien jou later. Ja, ek dink julle moet maak om kyk. Ons sien julle nou. Sien jou net nou. Hallo, ek is nou nogal opgewonde oor daai vis en chips. Jo, van Henriette. Dit klink vir my toksies, jong. Hey, nou weet ek nie of ek moet opgewonde raak en of ek nou bang is. Ja, ek dink bang is die ding. Ja. Ek is seker sy sal ons nie vergiftig nie. Nee, hopelik nie. Kyk, ons gaan vandaan 'n bietjie gesels oor aandete. En Heila gaan vir ons weer 'n bietjie vertel van hoe om aandetes voor te berei in die sin van wat kan ons op daai spyskaarte van ons sit, hoe moet ons beplan en waarvoor moet ons versigtig wees by daai keuses en daai wilskragting weer. Ja, Teresa, jy sien dis baie maklik, liewe kyker, om aan te gaan sit by 'n restaurant en middag of aandete te eet. So ons het nou laas met julle lekker gesels oor middagetes, maar dit was meestal slaaië en 'n slaai vir middagete is 'n praktiese ding. Dis maklik en dit hoef nie oor gedink te word nie. Onthou wat ons gesê het oor ons keuses. Dis nie wilskrag afhanklik nie, dit is outomaties. So ons moet eintlik dadelik weet wat ons gaan eet en ons moet vooraf besluit wat ons gaan eet. Is dit rooi kos? Nee. Ons gaan 'n klein bietjie van dit eet. Is dit 'n geel kos, dan gaan ons medium van dit eet. Is dit 'n groen kos, dan kan ons versadig eet aan dit, nê? So nou as dit by aandetes kom, dan gaan ons nou nie noodwendig 'n slaai weer eet nie. Ja, ek wil net vir alles slaai gehad. Weet jy wat, almal as ons praat van dieet wat ons nou nie doen nie, ja. Maar almal wat dink as sodra hulle aan 'n goed begin eet of gesond moet eet, ja. Moet hulle blare eet. Soos my man sê, hy is nie 'n bok nie, hy eet nie blare dan nie. Sy. So wat is die alternatief wat ons kan doen om nie altyd blare te eet nie. Groente. Ja. Ja. So met ander woorde, ons groot probleem is dat ons dit nie tyd nie. Mm. So dis die chop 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 chop. Dis wat die tyd vat, nê. Nou gaan mense dadelik sê, nee, maar wat moet ek nou gevriesde groente eet? Dit is dan nou ongesond. Mm. Of moet ek nou blikkies groente eet? Dit is nou meer ongesond. Dikwels word gevriesde groente baie vinnig gevries, so dis nie noodwendig so ongesond nie. Mm. Dikwels is vars groente wat met gif bespuit is en wat duisende kilometers moet ry, ja, erger. Ja. Maar koop verkieslik die beste gehalte groente wat jy in die hande kan kry. Gaan vind uit by jou supermark watter dag lewer hulle vars groente af, want hulle het soos byvoorbeeld sekere winkels Woensdae en Vrydag, dan maak jy seker jy's daar Woensdae of Vrydag. Beplanning, beplanning, beplanning. Ja, dis baie belangrik. Ja, dis geweldig belangrik. En dan die ander ding, eet in seisoen. Moet nou nie artichoke harte probeer in die hande kry wat ingevoer is van Iran of Engeland of precies. Een of ander van daai vreemde nasies nie. Mm. Maar dan gaan jy nou verskriklik duur vir dit betaal en gaan alle waarskynlikheid glad nie meer voedingswaarde hê nie, want dit is deur baie see en deur baie waters en oor baie trokke. So eet groente en selfs vrugte so seisoonaal as moontlik. Ja. Dis reg. En dan moet jy natuurlik aanleer om groente gaar te maak. Onthou Teresa, meeste van ons wat op 'n dieet was het aangeleer. Mm-hmm. Ons gaan nou dieet met groente. Ja. Dan stoom ons daai goed. Bleek. Heerlik. En naderhand
ontwikkel jy 'n aversie. Ja. Want elke maandagoggend, as jy nou begin met jou dieet, dan sê jy, oké, okay, ek gaan nou groente eet, wat ek stoom. Jogurt vir ontbyt. Ja. Groen slaai, tuna slaai, ja. Vanmiddag ete, ja. En gestoomde groente, met 'n stukkie spierwit hoendertjie. Wat praat jy nou? Daai stukkie minutsteik soos 'n skoensool. Vadertjie ons nie, laat ek net nie 'n minutsteik eet nie, asseblief nie. So wat sê ons mekaar? 'N gesonde, lekker, vetterige proteïene. Soos 'n stukkie hoender met 'n velletjie om. Ja. Want God het die velletjie gemaak en daai velletjie gee ensieme om daai vleisie te verteer. Nou het ons weer porsie groottes bespreek. Porsie so groot soos jou hand. So sonder die vingers. Daai grootte en daai dikte. 'N lekker stukkie steak met 'n lekker stukkie velletjie om. 2 choppies. Nou kyk, ek is mos 'n choppie meisie. Haai die arme lammers van die Karoo. Maar toe ek nou gehoor hulle het in die Bybelse tyd ook lammers geëet. Daar sê ons mag. Toe voel ek nou minder skuldig, want ek hou nie van rooi vleis nie. As gevolg van 'n morele issue wat ek het, oor die manier hoe hierdie arme koeie in die feedlots slag en so. Maar ek dink die lammertjies word daarom beter behandel, hoop ek. O, nou voel ek al self sleg oor dit. Ja. Nee, ek dink ons moet nou nie oor iets anders praat. Maar 'n ou proteïnetjie met 'n ou stukkie vet en dan natuurlik lekker groente. Ja. En soos jy net gesê het, 'n visie. Jy weet, hulle spuit die koeie in en daarom wil ek nie rooi vleis eet nie. Ek sal eerder 'n bokvleis eet. Nou, hulle spuit die koeie in met antibiotika en hulle voer hulle allerhande hormone om hulle vinnig vet te maak. Nou, niemand kan 'n vis inspuit nie. Ja. Jy het nou al 'n vis gesien. Ja, wat ingespuit is. Met antibiotika ja. Gevoer is, nie. So, maak seker dat wanneer jy jou hoender eet, dat dit ook 'n hoender is wat jy geken het. Of ten minste die oom wat die hoender opgegroei het geken het. Maar as jy nie daai koei ken nie, dan moet jy maar baie versigtig wees vir alles wat in daai vleisie is. So, kies jou proteïene met oorleg en ek sê weer, ongelukkig, die organiese lam is nou maar so. Dit is baie op 'n klein skaal bemark. Ja. Dit word nie ingespuit en al hierdie goeders mee gedoen nie. So, liewe kyker, wees baie versigtig watter gehalte proteïene jy eet in die aand en watter gehalte groente jy eet in die aand. Ok, Ayla, voor ons nou verder gaan, ja. Kom ons gaan kyk eers wat sê ons adverteerders en ons borge. Goed. En dan praat ons verder, kykers, na die breek praat ons gaga bietjie oor hierdie wonderlike aandetes wat Ayla besig is om te gesels en ons brei bietjie meer daaroor uit. Shake up and slim down the mano way. Welkom terug, kykers. Hela, voor die breek het jy gepraat oor porsies. En ons het ook bietjie gepraat oor die gehalte van daai proteïene in daai aandete. Ja, baie hoe sit ons nou 'n aandete as ons nou die regte kwaliteit van ons proteïene het, ons die regte stukkie hoendertjie of die regte visie of wat ook al. Hoe sit ons 'n aandete aan mekaar om dit weer te maak volgens ons robotlys? Teresa, nou ja, ons het weer, hou in gedagte, ons het weer 'n proteïen nodig, want die proteïen is mos 'n groen kos. Ja. Hy laat nie die bloedsuiker styg nie, nê. En dan het ons weer 'n verbrander nodig. Om hom weer te stabiliseer 'n bietjie. Om weer die metabolisme uit te daag, so dat hy kan, daai stysseltjie wat ons gaan bysit, kan verteer. Yeah. Jy verstaan, so dat hy bloedsuiker kan stabiliseer. So, 'n typiese aandete sal dan wees, 'n stukkie ordentlike hoender, die porsiegrootte wat ons beduie het, en dan 'n stysel wat so groot soos my vuis is. Jy duim moet dan nie daar staan nie, sonder die duimpie. So, dit kan dan 'n paar baba aardappeltjies wees, dit kan 'n bietjie beet wees, of dit kan 'n bietjie wortels wees, of 'n bietjie pampoen, of 'n bietjie pampoen, butternut, alle die ander pampoene is groen, maar die butternut is bietjie hoër, so hy is 'n bietjie oranje. So ons moet seker maak dat kykers, julle moet nou seker maak dat julle nou as julle nou aangesluit het by ons webwerf en ons Anti-Diet Generation en jy het jou boekie gekry, moet jy seker maak van watter groentes jy hier gaan eet. Ja. Want jy moet nou seker maak van jou tellings. Onthou die tellings wat Hela voorheen van gepraat het. Ons praat van 45 telling per dag. Ja. So jy kan
hang af wat jy ontbyt gehad het en jou peselhapie tussenin, weer jou middagete en dan jou peselhapie as jy gehad het, onthou net jou hoeveelheid van jou aandete. So hou dop in daai robotlysie met daai verskillende kleure van jou groentes. Jy sien wat ons gesê het, as jy goed beplan, dan weet jy presies hoeveel gee jy alles jou ontbyt en hoeveel gee jy alles jou middagete en dan hoeveel bly oor vir aandete. As jy nie gepeesel het nie, dan kan jy 13 of so gebruik. Anders jy gepeesel het, dan moet dit 10 word, nê. En dan het ons groente ook 'n lys. So buite die feit dat ons spyskaart uitgewerk het met die tellings, het ons 'n lys groente gegee wat van 1 tot 3 is. Ja. Dit is die groen. Die groente is nie noodwendig groen nie, dis die groente op die groen lys. Hulle is baie laag in GL. Hulle moet by elke maaltyd wees want hulle is die verbranders. Hulle help om daai ander kossies te verbrand. Nou ander kos wat byvoorbeeld 'n bietjie medium GL is, is soos bone. Bone is 'n baie goeie kos en lentsies want hulle is half proteïene en half koolhidrate. So hulle sla die regte kombinasie om sommer die bloedsuiker te stabiliseer. Ekskuus Heila. Kyk as wat julle ook kan doen met julle Heila het nou gepraat van lentsies. Wat jy kan doen met lentsies is baie lekker. Sit jou lentsies in jou breinrys. Ja. En dan kook jy jou lentsies in jou breinrys saam. Ja. As jy want baie keer is breinrys maar jy weet jy raak maar moeg graag van dit normale breinrys en breinrys. En onthou ma het altyd gemaak met lekker rys en sous. Nou ons het nie met die sous nie. Onthou dit. Daai sousies nie meer soos wat ma gemaak het of ouma gemaak het nie. Sit bietjie lentsies by jou breinrys as jy dit gaar maak. Dit maak dit ongelooflik lekker. En Teresa om weer die keuses uit te oefen, met ander woorde om weer dit outomaties te maak. Wanneer ek my breinbalsamiese rys, ag my breinbasmatiese rys koop, doen ek dit sommer outomaties daar en dan. Ek koop 'n pakkie groen splitertjies en 'n pakkie geel splitertjies en 'n pakkie brein lensies. En gooi sommer alles by die rys. So op die ou end, wanneer ek my porsie het, omdat ek versigtig is vir koolhidrate, gaan die bietjie rys wat ek inkry, nie eers 'n vuisie groot wees. Ja, omdat jou lensies daarby is. Omdat my lensies daarby is. En hy maak hom soos neut, hy gee hom so crunchy neuterige smaak. Dit is verskriklik lekker. En natuurlik as jy dan 'n bietjie borrie bygooi, help dit nog met die vertering. Ja. En dit gee dit sommer net daai pizzazz. Exactly. Jy hou nou nie van borrie nie en van geel rys nie en bobotie nie. Dis baie lekker. As jy wil kook met rosyne, wees versigtig, rosyne is ongelukkig een van die vrugte wat ons nie sommer gebruik nie, want is baie, baie hoog in suiker. So dit fermenteer en dit is ook maar waar alkohol vandaan kom, dis die fermentasie wat die suiker die hoogte laat inskiet. Vervang dit liewe met cranberries, want cranberries het dieselfde gevoel in jou mond, gee dieselfde soetheid, maar dis baie, baie laag. En GL. Ja, dis 'n smaak wat jy moet gewoond aan raak. Dis vir my baie lekkerder as 'n rosyntjie. Vir my ook. Daar's 'n koolslaaitjie wat jy ook maak met die cranberries. Met die cranberries. Ja. Dis ongelooflik lekker. Ja, en ek sal ook as ek my muffins bak of as ek my flapjacks maak of so, sal ek ook cranberries insit of selfs blou bessies. Maar spesifiek om die rosyne te vervang, werk 'n cranberry beter. Baie beter. Want hy's altyd droog en taai. Ja, blou bessies is papperig. Ja. Kyk as ons was redelik agterdogtig toe en Red sê sy maak vis en chips. So ons het gou vinnig kom inloer om net te sien watter bestanddele is dit kosher. Jy weet is dit nie duister nie. So vertel vir ons wat is jy hiermee besig asseblief Henry. Al wat ons gaan gebruik is hake. Jy is welkom om enige ander vis te gebruik as jy noodwendig dat jy al as jy nie hou van hake dalk nie. Ons het eie wat opgekap is, ons murgpampoentjie, soetpatat, suurroom en eier. En waar is die chips? Waar is die aardappels? Gesonde chippies. Lekker soet patats. Nou toe nou. Dankie Henriette. Ons is net nou terug om te kom kyk hoe pragtig en heerlik is jou gereggie. Ek en Teresa is nou al behoorlik honger. Want sy is eintlik 'n vis en chips liefhebber. Sien jou net nou. My name is Ellis Heenan. I've been a pharmacist for over 50 years. I got involved in alternative medicine and during the 1990s consulted for a public company in private label marketing. The firm was more interested in the profit motive as opposed to the content of the vitamin, and I vowed one day that I would formulate my own multivitamin. Come and join me as I'd like to elaborate a little bit more on BioLife multivitamin. BioLife was formulated so that it had a wide range of vitamins, far more than most vitamins in the marketplace, and the quantity of each ingredient was far greater than most. Well, BioLife
is certainly more affordable than most vitamins in the marketplace in terms of quality and price. It's available in a pack of 30, which is a one daily dosage, a month supply. And then we have a family pack, which is a 6 month pack, which if bought in this fashion is even more affordable. By using BioLife multivitamins on an ongoing basis, consistently daily, you'll find that you'll reduce the incidence of disease and you will slow down the aging process. I'm 75 years old and you'll notice that my skin hasn't developed the age lines and the wrinkles that many of my age do have. BioLife is available in the Western Cape and Gauteng in various outlets such as pharmacies and health stores, and if you can't find it at one of those, you could go onto our website, which is www.biolifevitamins.com, and you could order online. Welkom terug, kijkers. Henry, het my nou verbaas. Ek het nou rarig gedink. Nie verwag dat ons gaan sien wat ons sien nie. Nee. Nie daai chips nie. Nee. So ek is nou nogal opgewonde. Ek wil nou daai chips proe. Ja, nee, dit gaan nie heerlik wees. Ek wil nou van daai chips. Ja, nee. Die vis, jy weet ons eet almal vis. Ja, dis waar. Maar daai chippies, ek wil hulle nou proe. Kan nie wag nie. Ayla, voor die breek het jy gepraat van die aandetes en die porsies en hoe groot ons porsies moet wees. En ons het nou by Henriette gaan kuier in die kombuis en ons het gesien ons gaan vis en chips eet vanavond. So ek dink die kinders is nogal opgewonde oor die vis en chips. Maar ons kan nie elke aand vis en chips eet nie. Nee, natuurlik. Wat moet ons eet? Wat is die ander alternatiewe wat ons kan eet? Wat ons kan eet nou? Soos ons gesê het, hou in gedagte ons 'n stukkie proteïene eet. Ons gaan 'n vriendelike stysel eet, ons gaan 2 verbranders eet en dan natuurlik 'n olietjie. Ons kan nooit eet sonder die olietjie nie, want hy moet help, die duimpie se olietjie. So ons kan natuurlik 'n bottertjie gebruik om ons groente nog meer smaaklik te maak, maar om ook te help. Botter het 'n wonderlike lutein, is die ensiem wat in botter is. En daai ensiem help met vertering van kos. Maar Teresa, ek lees ook vir die lesers wat ons hier geskryf het in terme van hoe om 'n spyskaart saam te stel. Hierdie eerste keuse byvoorbeeld weer eens met die GL verkeerslig lysie hier langs aan. Hier was 'n steik gewees. En dan was daar groente gewees. Dan was daar slaai en vir 'n ou wat op doelgewig is of wat 'n sportman is of wat 'n man is, ekstra wortels as opsie. En dan met 'n avocado slaai saus. Want onthou, mans en sportiewe kinders eet 'n bietjie meer. Dis ook maar hulle kan dit opsioneel bysit. En dan 'n tweede opsie was hoender en groente en slaai en dan beet weer opsioneel. As 'n opsie. Want onthou al die wortels wat ons noem al die groente wat ons noem root vegetables met ander woorde. Daai wat onder die grond groei. Dis reg. Wortelgroente, daai goed wat onder die grond groei, is geneig om hoër te wees in GL as die ander. Yes. En dan weer vis soos ons vanaand gehad het. Ek sou nou my vis gemaak het met ander groente en slaai en dan nie met lekker skyfies nie, maar dit klink vir my baie lekker. Ons gaan ons program afsluit met 'n tragiese storie, of nie 'n tragiese storie nie, tragiese feite. In term van dit wat gebeur en hoekom ons nie aanbeveel dat jy moet hoender en vis eet, ag hoender en vleis eet wat vol hormone gespuit word nie, is dat daar gebeur die laaste ruk 'n geweldige geslagsverwarring onder seuns en daar gebeur 'n geweldige geslagsrypheid onder meisies as gevolg van die feit dat hulle blootgestel word aan 'n oormaat estrogeen wat vroulike hormone is. Ja. Maar dis nie 'n regte ware vroulike hormoon nie. Dit is 'n phytoestrogen. Dis 'n nagemaakte estrogeen. En dit kry ons in alle wegneemetes en in alle wit plastiek houertjies en ook die polystyreen bakkies. So as ons julle kan aanraai lees asseblief moet nooit iets in 'n mikrogolfoond verwarm wat in 'n selofaan of in 'n plastiese houer is nie, want dit trek nog meer daai phytoestrogen uit. Ja. Moenie julle kinders voer met enige iets wat julle verhitte plastiek bysit nie, want dit is die tipe van goed wat geweldige vroulike hormone veroorsaak. En aanvanklik het navorsing gedink dit is net 'n mode ding dat seuns nou skielik so geslagsverward is. Tot hulle agtergekom het dis 'n fisiologiese ding en is as gevolg van die phytoestrogen dat seuns al hoe meer estrogen en estrogen ontvang en dat hulle selfs nou die jongste dogtertjie wat 'n menstruasieperiode
gehad het in Engeland, was 5 jaar oud. Ja, maar sy is ook die jongste kind wat met 'n hartsiekte as gevolg van diabetes en oorgewig geklassifiseer is. So dink aan hoeveel wegneem eetes en plastiek kitskosbakkies moes sy geëet het om 'n oormaat vroulike hormone te kry dat op 5 jaar oud sy 'n liggaam gehad het wat volwaardig vrou was, maar emosioneel was sy absoluut gereën neer. Ja. So hou dit asseblief in gedagte, lees meer hier oor, maar wees bewus hiervan. Nou kom ons gaan proe gaga en red se vis en chippies. Kan nie wag nie. Kyk eens na jou, almal van ons hou van vis en chips en is 'n gewilde gesinsgereg en is maklik om dit te gaan koop by die Griek op die hoek, maar en red gaan vanaand vir ons wys hoe maklik is dit om 'n gesonde weergawe te maak van hierdie baie gewilde vinnige kits gesinskossie wat 'n mens sommer vinnig aan mekaar kan slaan. En sy het ook vir ons 'n groot gereg gemaak om vir ons te wys dat 'n hele gesin of 'n familie of kuiergaste kan heerlik smil aan die ou gunsteling van vis en chips. Dankie Henriet. Okay, om mee te begin, al wat jy doen is jy week jou vis vir 30 minute in die suurroom en eier wat jy geklits het saam. En verkieslik in die yskas dat jou vis nie afgaan nie. Dan as jy nou jou vis nou klaar, dan kan jy jou murgpompoentjies saam met jou eie lekker net braai en dan dit onderpak in jou pan. Dan pak jy jou visie net mooi egalig soos wat ons dit hierso gedoen het. Pak jy dit so mooi op mekaar. En dan sit jy dit in die oond op 'n baie lae hitte so vir enigiets tussen 100 tot 120 grade. So en dan wat ons ook doen met die skyfietjies wat ons maak is jy sny dit, jy kan dit groot sny, jy kan dit klein sny. Ons het dit nou dun gesny. Maar as jy dit groter sny, stoom dit net, laat dit dan in die binnekant sag word, anders gaan dit nie gaar word nie. Dan kan jy dit net lekker vinnig braai binne in jou pan met lekker olie, gesonde olie of klapperolie of selfs olyfolie. En ja, en dan het jy jou gereg. Ek wil probeer daai suurroom saam met daai eiertjie. O, heerlik. Ja, nee, kyk Teresa. Dis 'n mooi visie die. Maar lekker. Dit glad nie droog nie. Dit is glad nie droog nie. Ja, so wanneer jy nou jou suurroom wat nou oorgebly het, wat jy in jou vis ingeweek het, net boor gooi voordat jy dit in die oond sit, dan trek al daai sappies in alles en dit is net absoluut lekker. Baie dankie Henriet. Hierdie chippies, Teresa, het jy chippie geproe? Dis lekker, nee. Geef net nog 'n chippie eet. Dankie Henriet. Kijkers, baie dankie dat julle vanaand by ons drie gekuier het. Ons wil julle uitnooi om ons webtuiste te besoek en om aan te sluit by die Anti-Diet Generation, sodat julle enige inligting wat julle dalk mag kort, wat julle nie na gekyk het nie of wat julle dalk weer wil besoek, kan in die hande kry. So gaan besoek gerus ons webtuiste en ons Facebookblad en sluit gerus aan by die Anti-Diet Generation. En dan sien ons julle volgende Woensdag, selfde tyd, selfde plek, 8:30. Seën vir julle week en lekker slaap. Tata. Vyf jaar terug is ek gediagnoseer met multiple sclerosis. MS is 'n outoimmuun siekte waar jou immuunstelsel sy eie brein doodmaak. Vandag het ek vir jou goeie nuus. Go Natural sal jou lewe verander. 12 jaar terug het ek my tweede kans gekry, ek het hom gevat en my lewe is heel verander. Net soos ek beheer oor my gesondheid gevat het, so kan jy ook beheer vat oor jou eie gesondheid. Die inligting is daar. Jy kan dit doen. En die oomblik toe ek in die waarheid leef en besef my liggaam is selfinstandhoudend, hy self healing en hy self verdediger en ek het hom optimaal gevoed om dit te kan doen. Go Natural, ons boek is beskikbaar in geselekteerde boekwinkels, maar as jy dit nie daar kan kry nie, is beskikbaar op ons webtuiste en ons lewer af deur tot deur reg oor die land. Die voordeel wat jy gaan kry ook aan daai boek is, daai boek het ook 72 resepte. Dit vat die beginsels wat in die boek staan en dan wys dit vir jou hoe dan om 'n voedsel te vervaardig.